Met hoop talent en passie het hierdie jong musikante die gehoor aan hulle voete gehad. En as die senuwees geknaag het, sou mens dit nooit sê nie. Al was van hulle helde deel van die gehoor. Baie hoë vlak talent en hulle is almal so netjies voorberei. So hulle onderwysers doen harde werk of die ouers wat hulle nog help. Ja, ek is baie beïndruk. Die wenner van vanjaar se kompetisie, Willem de Beer, sê sy liefde vir klavierspeel het begin met 'n tannie op die plaas wat Jan de Wet se liedjies met een vinger op die klavier vir hom gespeel het. En soos hy sê, die res is geskiedenis. Hy was byna stom geslaan toe hy as wenner aangekondig is. Dit is net genade van bo en ja, dit is 'n enorme voorreg. Dit is so 'n groot geleentheid van die ATKV af om klassieke musiek so te ondersteun. De Beer se volgende doelwit is om 'n meestersgraad in musiek in die buiteland te behaal. Grap Pretoria, 1 nuus, Pretoria.